Leefreis het al verskeie eilande reg oor die wêreld besoek. En dis vooral die kosmarkte wat groot aanklank vind. Reunion se mark was 'n hoogtepunt. Vir my nog steeds een van die lekkerste maniere om 'n land te leer ken is deur middel van sy kos. Reunion is Creoles. Dit het invloed van uit Frankryk, die Ooste, Indië en Afrika. Kom ons gaan kyk wat hulle eet. Nyom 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 nyom. Chow chow is 'n groente en lyk amper soos 'n peer en is baie gewild om in curry's te gooi. Een van die mark se spesialiteite is klapperhoumeis. Dit word nog op die ou manier gemaak. Hier word hy nog met die hand gemaak en moet vars ys gebruik word, saam met die klapper, melk en room. Bouchon is 'n Chinese dumpling, of soos ons sou sê, 'n kleitjie. Die Zanzibar mark op Stone Town was ook 'n belewenis. Hier is ook interessante markte met nog meer interessante vrugte, soos die rooi harige rambutans of die jackvrugte wat tot 40 kg een kan weeg. Van die grootste avocadopere gaan jy ook op Zanzibar raakloop en hier word dit verwerk en bedien as 'n cocktail, 'n Evorita. En is nogals lekker, maar jy moet dit mooi korrel om nie 'n vlieg saam te sluk nie. Selfs Mauritius se mark het nie teleurgestel nie. Hier is die groente en vrugte soos pomelo's, pampoene en granate massief groot. Die eilandbewoners koop al vir langer as 160 jaar hulle kos hierso. Hier is ook heel wat stalletjies waar jy plaaslike geregte kan probeer. In die oggende eet die mense in Mauritius local kos dhal puri. Dhal puri. Dhal puri. Dhal puri. Dis 'n sagte pannekoekagtige gereg met borrie in die meelmengsel. Die vulsel is gewoonlik gekookte gespeete ertjies in botterbone met 'n bietjie curry by. Vanjaar bring ons weer vir jou eilande met unieke kosmarkte as ons Thailand deurkruis. Kom besoek hierdie jaar se spesiale markte saam met my, maandagaande om 9:00.